Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les Summit SSL. Ons is hierdie week by les 3, die ewige evangelie vir 8 tot 14 April. Ons geheteks vir hierdie week van ons Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6 en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke Openbaring 14 vers 6 Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorslag wat ons het om u woord open en daarin te leer. Ons bid hê dat u ons vandag se les sal seën en ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by ons spreeking vir vandag se les. Ons het weer vandag frou Wiet saam met ons. Wiet, baie baie dankie dat jy saam met ons vandag 'n les doen. Groot plesier om, David. Ons is vandag by Donderdag 13 April, 'n sending gerigte beweging. Ehm, um, van die heel begin af was hierdie uh, boodskappe wat in die Drie Engel boodskap vervat word die wêreldsending van die 70 dag adventiste kerk af regdags van die begin af was die kerk oortuig geweest dat god 'n spesiale boodskap, 'n dringende eindtyd boodskap het vir elke stam, nasie, taal en groep in die laaste dae om die wêreld voor te berei vir die wederkoms van Christus die boodskappe wat in die drie engel boodskap vervat is was nog altyd Die beweegrede vir die wêreldsending van die 70 Augustuste kerk in 1874 was die eerste sending na Europa gestuur. 'n Man met die naam van John Adros. Hierdie was 'n baie hoogsgeleerde man geweest. Hy kon meer as 7 tale praat. Uit die Nuwe Testament woord vir woord as hy kop uit geken. Groot gedeeltes van die Ou Testament kon hy ook uit sy kop uit opsê. Hy was 'n briljante Bybelgeleerde. 'n gesoute skrywer, 'n kragtige prediker en 'n bekwame teoloog gewees. Nou die vraag is, waarom het hulle hom gestuur? Hoekom sal jy jou bekwalste persoon wat jy het, die vreemde instuur? Uh um uh, Hoekom was hy bo onabereit nou geweest om te gaan? Sy vrou het slegs 'n paar jaar net voordat hy gegaan het gesterf en hy was alleen gewees om na sy twee kinders te kyk. En tog het hy saam met sy twee kinders die vreemde lande ingegaan. Hoekom het hy alles op die spel gesit? Want hy het geglo dat Jesus binnekort sou kom en dat die boodskap oor die eindtyd waarheid aan die hele wêreld verkondig moet word. En die geskiedenis van die Adventiste kerk toon deurgangs hoe dat die slimste en die beste onder ons tot in die eindhoeke van die aarde gestuur is om hierdie eindtyd boodskap te verkondig. Mense soos onderwysers, gesondheidswerkers, leraars, selfs boere, werktuigkundiges, kraanwerkers, mense van alle soorte ambag, selfs leuke wat geglo het dat Jesus se koms op hande was. Die les vra ons moet weer kyk na Openbaring 14:6 en dan ook Handelinge 1:8 in Matteus 24 vers 14 dan word daar gevra watter ooreenkomste bespeer jy in hierdie tekste Openbaring 14 vers 6 weer en ek het 'n ander engel in die middel vir die lug sien vlieg met die ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde aan alle nasies en stamme en tale en volke Handeling 1 vers 8 sê maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea in Samaria en tot aan die uiterstes van die aarde. Dan Matteus 24 vers 14 en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Watter ooreenkomste bespeer jy in hierdie teksverse? Wiets. Die prediking van die ewige evangelie steek oral oor waar grens en see ons skei. Dit kom by die mees afgelege gebiede op aarde uit. Dit bereik mense van elke denkbare taal en kultuur. Uiteindelik sal dit 'n globale reikwydte hê. Hoe aangrypend die besef dat ons boodskap tot op hede meer as 210 van die 235 lande wat deur die Verenigde Nasies erken word, bereik het. Ja, dis nogal 'n gedagte, né? Meer as 210 van die 35 lande, sou dit minder as 25 lande waar die waarheid nog verkondig moet word. Die vraag aan die einde van die dag sê: Watter rol kan jy speel en hoe kan jy dit selfs beter vervul ten einde die drie engele boodskap aan elke nasie, stamtaal en volk te verkondig? Wat 'n denkpunt nommer 1 is: Weet ek wat die drie engele boodskap is? En hierdie kwartaalse les is juis so gemaak dat ons dit reg moet verstaan. So ons ons moet hierdie beskou, hierdie lessies wat Elke 70 antiste kerk, elke weet dieselfde lesse toe neer. Dat hierdie 'n spesiale boodskap is, hierdie kwartaalse lesse. Juis vir die kinders van God. Sodat ons hierdie boodskap kan uitdra. Ons kan nie uitdra dit wat ons nie ken nie. So ek is baie dankbaar vir hierdie lesse waar ons 'n bietjie meer gaan leer en sien. Waaroor gaan hierdie boodskappe? Wat is hierdie boodskap wat ons moet uitdra? So ek sal sê, kom ons maak seker ons ken die boodskap wat ons moet uitdra. En dan vraat hy so watter rol kan jy speel en hoe kan jy dit self beter vervul ten einde die drie engele boodskap aan elke nasie, stamtale en volk te verkondig? In jou eie persoonlike wêreld waar die Here jou geplaas het, hoe kan jy dit beter verkondig? Gesels met ons oor u kommentaar met hierdie vrae se. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat ons deel kan hê aan hierdie groot verkondiging in hierdie wêreld waar ons hierdie laaste dag boodskap gaan uitstuur en die wêreld kan voorberei vir die wederkoms van ons Here. Here, ons wil huis toe gaan, maar hierdie boodskap moet eers die hele wêreld ingaan en dan sal die einde kom. Help ons Here asseblief dat ons getrou u getuies sal wees in elke hoekie in die wêreld waar ons ons bevind. Elke persoon wat u ons in kontak mee gesit het, Here, sodat siele gered kan word vir u koninkryk. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle soms ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, godsryke seën.